Die eerste seisoen van Wie word 'n miljoenêr was 'n naalbyt affære. R125.000. R125.000. Suna en Susan het so goed gedoen. Wow. François en sy dogter was uitmuntend. Alles here François bring. Dan het amper die ding gedoen. En het was hitte of teenstryd om het met die miljoen weggestap. En nou is dit jou beurt. Skryf onmiddellik in op kyknet.tv vir die seisoen van Wie word 'n miljoenêr. Vinnigste vingers eerste. Inskrywing sluit 22 Julie. Met trots geborg deur Lotto Star.